Ek is Junior Ferreira, ek boer in Bethlehem. Ek is 34 jaar oud. Ek boer met Bovelder beeste, geelmielies en sojabone, wat omtrent elkeen 'n derde van my boerdery uitmaak. Vir my is georganiseerde landbou verseker nog relevant. Ons as boere het mense nodig wat vir ons uitkyk. Nie elke boer is lus om in daai vergaderings te gaan sit en met die regering te onderhandel of met die voerkrale of wie ook al te onderhandel. Nie so georganiseerde landbou is verseker relevant en nodig vir ons. My rol huidiglik in dit is ek is 'n voorsitter van 'n boerevereniging en ek is betrokke by op veiligheidsvlak by 'n sulke stiekvoorsitter, Stock Theft Information Council. My rol huidiglik is nog redelik op grondvlak. Jong boere is belangrik vir die toekoms, want sonder jong boere, wie gaan boer? Die ouer manne raak ouer. Ons moet oorneem, ons moet aangaan. Iemand moet kos produseer vir almal. Dit raak meer uitdagend, maar ons jong boere dink ek het genoeg in ons om met nuwe planne te kom om nog steeds kos op almal se tafel te hou en vir onsself 'n bestand te maak. As ek nie meer kan boer nie, sal dit mis om in die oggend uit my huis uit te stap, hierdie view af te kyk, te sien hoe die son opkom, die dou op die grond, die voeltjies wat fluit. Dat ek die voorreg te kan hê om in 'n mooi of 'n swak jaar in jou bakkie te klim, deur jou beeste te ry, deur jou mielies te ry en te weet, ek het hierdie gedoen, ek het hierdie mielies geplant, ek het daai kalf het ek self gevang toe hy gebore is of iets. Dis wat ek die meeste sal mis. Sal my motivering aan die volgende generasie wees: hou moed. Hou aan doen wat jy doen, moenie te veel rondspring nie. En die belangrikste is hou moed. In die swaar tye sal dit beter gaan, ja. In die goeie tye sal dit ook weer slegter gaan, maar hou net moed. Hou aan doen wat jy doen. Die mense daar buite het jou nodig.